Nou. Ek weet nie hoeveel keer moet ek die ding sê nie, of ek weet nie hoe ek hierdie ding moet sê nie, maar ek is vanoggend weer op hy ding. Kyk, ek is gesond. Die duiwel het probeer, sien jy, om 'n bietjie plat te gooi met verkoue, maar kyk jy hoor die duiwel. Ek is weer op vanmôre. Ek is weer excited vir die dinge van die Here, want ek verstaan die Here van die dinge. Ek wil hê jy moet my hoor. Daar is 'n rede hoekom jy gaan waar jy gaan. Nou iemand hoor my nie. Ek wil hê jy moet my hoor. There is a reason for the things you are going through. Daar's 'n rede vir jou hartbreek. Daar's 'n rede hoekom jou werk moet verloor het. Daar's 'n rede hoekom jy moes skei. Daar's 'n rede hoekom jou kinders verloor het. Daar's 'n rede vir baie dinge in jou lewe. Daar's 'n rede. Die rede gaan jy weet wanneer jy weet hoe om uit te hou. Wanneer jy weet hoe om op God te vertrou en ophou te sê dat as jy deur 'n ding gaan, woe, ek is al nie getoer. Niemand is aan mekaar lus vir jou te toer. Jy is vir ons toerbaar. Alleen. Nie almal wil jou net toer nie. Ah. Daar's 'n rede hoekom jy deur 'n ding gaan. Die Here vat ons deur seasons. Daar's een ding wat ek weet is: we want to be the gold ring, but we don't want to go through the process of getting to the gold ring. Nou iemand hoor nie wat ek sê nie. Ek wil hê jy moet my hoor. Ons almal wil dinge hê in die lewe. Maar ons is nie bereid vir die bereidstes om te kom op 'n plek waar ons moet verstaan, Here, ek moet deur hierdie ding gaan in order om hierdie ding te bereik. Ek sê jou nou, nie alles wat ons van God af kry as verniet nie. We need to pay a price to get there. En ons wil nie die prys betaal nie. Nee, ons wil net hê. Ons wil net receive. Here, I want you to bless me. Maar jy is nie bereid om te sê, Here, ek is bereid, Here, om te gaan deur hierdie hele ding, Here, om uit te kom waar U my wil hê. Here, ek is bereid, Here, om die rivier te gaan, want ek weet U, Here, het beloof U sal my nie laat brand nie, Here. Here, ek is bereid, Here, om die rivier te gaan, want ek weet, Here, U, Here, het beloof U sal my nie laat oorspoel nie, Here. Ek is bereid om deur die desert te gaan, Here, want ek weet, Here, U, Here, het beloof, Here, dat in die woestyn, Here, sal U 'n rivier laat ontspring. Nou ons is nie bereid nie. Nou ek is hier om vandag te sê, Here, ek is bereid vir die bereidstes. Here, U kan my vat, Here. U kan met my maak net wat U wil, Here. Maar ek wil hê die duiwel moet verstaan. Ek sal God nie los nie. Al doen jy wat, ek sal die Here nie los nie. Jy kan probeer met watter taktiek kan jy kom. Van al twee kante af, ek wil hê jy moet verstaan. Ek is 'n boom wat geplant is. Hey, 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 hey. As jy kom, dan mag ek net so, omdat ek verstaan wie ek is. Omdat ek verstaan waarin ek geplant is. Ek is geplant by waterstrome en ek is vasberade, want my anker is God. So jy kan maar kom. Jy kan maar kom, duiwel. Ek wil hê jy moet kyk, jy kan maar wat bring na my kant toe. Maar die een ding wat jy moet verstaan is, ek weet dis daar iemand wat voel soos ek voel vanoggend hier. Hey, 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 duiwel. Jy kan kom, maar ek sal bly by die Here. Woe, ek sal bly by Jesus. Jy kan maak wat jy wil. Kukunana, ek weet wie God is. Wela Capella, ten spyte van hoe hard jy probeer. Jy kan mense na my gebruik om my te wys dat wie die God van jou. Ek weet wie God is. So I will show them wie is God dan. So ek wil hê jy moet verstaan, duiwel. So 26. No weapon that formed against me shall prosper. And I am covered with the full armor of God. So I need you that is watching this video to tell yourself, I have the helmet to the might of Christ, the breastplate of righteousness, the buckle of truth around my waist, and I have the shoes of the gospel. I will pick up the sword of the Spirit and the shield of faith, and I will be covered in the name of Jesus. No weapon that formed against me shall prosper. Because everything that happened to me has a reason. Wie is God dan? Die Here seën.